Sy het my naels geverf en jy het my bederf met die nuus dat jy my nie meer wil hê nie. Ek weet nie wat om te sê nie. Hoekom maak jy my nou so skaam? Elke mens in hierdie dorpie ken my naam. En nou is ek bang om uit te gaan. Van 2 maande na 2 dae. Alles voel fucking deurmekaar en in retrospek, julle twee hoort by mekaar. Want sy's 'n klein dorpie onderwyseres en jy's 'n blou oog klein.